Hey, welkom by ons reeks Welvaartskepping. Nog 'n videoetjie van Kobus Portwig hierso aan die kant. Ek hoop julle geniet dit nog. Ons vorige video het ek gepraat oor hoe jy jouself moet bemark. Nie net gaan 'n produk probeer verkoop nie, maar bou eers rapport met mense. Bou vertroue. Mens gaan nie net en probeer iets aan mense verkoop sonder om daai vertrouensposisie te hê nie. Dis nou behalwe as jy eenmalige produk wil verkoop en dan aanbeweeg, maar ek praat van om 'n langtermyn kliënt te behou. Mens moet versigtig wees om nie jou kliënte te vervreem nie. Ek meen, elkeen moet met 'n wen-wen houding daar uitstap na so 'n transaksie. Okay, so vandag wil ek graag, ek wil so 'n bietjie terugstap dalk en ek wil ook sommer my video's in sinkronisasie bring met my Engelse video's. So ek gaan vandag bietjie gesels oor ek het nou my werk verloor. Hoop nie julle het dit oorgekom nie, maar ek verloor my werk. Wat nou? Ek meen, baie mense sit die tyd van die jaar ook in daai posisie, maar dit kan ook gerig word op ek het nou skool verlaat. Wat nou? Ek gaan nie studeer nie, of ek het klaar studeer, ek het my graad, wat nou? Ek het nie 'n inkomste nie. So dit is wat nou. Dit is die realiteit. Iewers moet jy nou iets doen. En so my punt aan julle vandag is, moenie paniekerig raak nie. Dis die eerste ding. Sodra jy in panic mode in beweeg, dan doen jy verkeerde stappe. Jou hele energie wat jy uitstraal is ek het nodig, ek het nodig, ek het nodig. En dan as julle wat miskien al die law of attraction van gehoor het, dis presies wat jy kry. Jy bly nodig, jy bly nodig, jy kry nie werklik wat jy het nie. Jy moet uitstraal ek weet wat ek gaan doen, dis my volgende stap, dis wat ek doen, ek is in beheer. Dan bly jy in beheer. Ek is al deur 'n paar kontrakte wat geëindig het. En dan sit jy in 'n posisie wat jy waar kom die volgende inkomste vandaan? En dan kom dit maar net weer. Dis nie solank ou net nie paniekerig raak nie. Ek meen, ek weet my eerste kontrak wat baie vinnig beëindig is, so half onverwags, alhoewel ek so half in my binneste besef het iets gaan gebeur. Dis hier na die 9/11 2000 en wat was dit, 2001, ja. Die wêreldmarkte was maar deurmekaar en ek het vir Amerikaners daai tyd gekontrakteer. So dit was 'n moeilike tyd. En skielik het ek net 'n oproep gekry sê, "Jesus, ons gaan die kontrak beëindig." So ek was bietjie in panic mode daai tyd, moet ek eerlik sê, maar ek het gelukkig vinnig geholpe geraak. Ek wil nie weer in die posisie wees nie. Ek begin nou wat hulle sê multiple streams of income in plek sit. So ja, ek is nog aan die beginstadium. Dinge loop nie altyd soos dit moet loop nie, maar dit kom, dit kom. Ou moet net nie paniekerig raak nie. So vandag se tip wat ek aan julle wil sê, moenie paniek nie. Gaan kry julle feite, gaan kry julle kop bymekaar. Weet presies wat jy wil doen en dan beweeg jy in daai rigting. Al wat ek vir julle kan sê is sit multiple streams of income bymekaar. Dit is moenie net van een inkomstestroom afhanklik wees nie. Vandag se lewe moet 'n ou maar meer as een inkomstestroom. Opstel sodat as die een iets meer gebeur, dan vat die ander een oor. Dis dit vir nou. Ek praat in die volgende video.